Welkom terug by die groot donutwinkel. Nee, ek bedoel die groot ontbyt. Lekker. Nou, ja, ons is hier in die ateljee met Jennifer Smoodio. Sy sê sy so pas haar 14de vollengte album uitgereik. Goeiemôre. Goeiemôre vir jou. Goeiemôre. 14 vollengte albums. Kan jy dit oorvertel? <laughs> Hoe kan jy nie uitgeteer, bleek en seeningryg en moeg hier sit nie? Dit is moet lyk ek is so nie. <laughs> This is it like. No seker so for far like a plek. Ek moet nou net hoor as sou snap nie. Dis baie lekker om jou vir môre by hom te staan. Dis 'n voorreg dis like. om saam met jou te kuier weer eens en om te hoor van jou nuwe enkelsnit. Baie baie dankie. Dit is 'n groot voorreg en dankie vir die geleentheid om 'n bietjie te kan gesels. Vir ons begin. Ons het riekie, so drieetjie hierso van King Price wat ons mense algemene kennis vrae vra. Oh man. Ja, ek kom kort daar. Kort daar net baie goed gedoen. So niks pressure nie. Okay. Goed. Eerste vraag. Gaan jy gaan nou die eerste vrae? Nee nee, jy gaan maar eers okay, eers eers die eerste. Vraag. Ja ja. Wat beteken na kuna matata? O nee, kan nie nou vinnig. Dit is te vinnig op my. Go na mata. Ja, nee, laat dit net goed gaan. 52%. Ek dink dis ja. Is dit is dit? Ja, is al. Het, is het, nee, is al dit weet ek nowhere. Moet oor nie. Okay. Okay. <laughs> ja, ja, ja. Ja, ja. ja, ja. 52%. Okay. Te bietjie vra. Wat is die hoofstad van IJsland? <gasps> nee, my mens. Die kapitaal van IJsland. Nee, ek weet nie kyk jy jy sit my op die spat hier. So. Nee, nee, ons doen. Hierdie hierdie is. Okay. <laughs> uh, dit is regtydig. Okay. Regtydig wat? Ja, jy sien ons ons dis baie baie. Gelukkig is dit nie Skrips <laughs> <laughs> nee, en Snuff TV nie. Nou ja. Die voeg nou, nie. Ja, die voeg nie gaan oor 'n hart. So jy sal met met jou nuwe enkel, okay. met jou nuwe liedjie sal jy hierdie goed kan sê. Hoeveel kleppe het jou hart? Kleppe. Kleppe is nie te doen nie. Die vuur. Ja weet jy dink dit dink nie 'n kamers. Dink nie 'n kamers nie. Aan kamers ja, as vierhart kamers dan moet vier kleppe wees. Ja, ja, wat jy sê. Ja, presies. Vier kleppe. Actually vier, doen hom. Ja, ja. Die mitralle, trikuspidale, aorta en pulmonale kleppe. Wow, dit yeah. klink baie indrukwekkend. Ja, ek voel nou soos 'n dominiek want well, my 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 ma het 'n ortaklip vervang kaart en ek dink dit sou ek hom moet weet. Jy sien. Jy sien hom. Familie, familie. Dankie mm. mamma. Dankie mamma. Ja, hy het vorige geen gesin mamma die kombuis afbrand. Jy sê dan dankie mamma. Ja, ja, presies. Ja. Jy ja. het ons al vandag gesels oor jou spik splinter nuwe album spesifiek ook oor Hartswater, oh. die liedjie Hartswater. Vertel ons eers bietjie van Hartswater. Hartswater, dit was nie wonderstel om deel van die repetoar te wees vir die Waabom nie. Ons was al in die finale fase. Ek het al begin by die ateljee begin sê, "Kerralts, ons moet nou na nou 'n kant toe begin beweeg." En toe begin Maart word ek gespreek vir 'n optrede in Hartswater. En bomehater, dit is 'n baie klein dorpie, is 'n beautiful, beautiful plek. En die oggend toe ek uit Hartswater ry, tref dit, dis asof daai patteken net so in my gesig gespring het en ek dink myself, Wat is hartswater? Dis so mooi woord. Ja. So. En ek het altyd hierdie ehm um, gesegde van as ek opgewonde is op bly is oor iets dan sê ek, dit laat my binneste blom. Ja. En toe dink ek my het ek dit toe by mekaar uitgebring van sê as jou hart water kry dan sal jou binneste blom. En ek het die ek het genoeg tyd gehad van hartswater af tot by in Pretoria om te begin werk aan die lirieke en ek het hom binne 2 dae klaar geskryf en toe die ateljee vir my sê yes we good to go to sê ek, Ja, zoals een stok in de speek, ons het nog een keer wat moet ingewerkt worden. En hij uh, heeft opgeëindigd om in de titels van die album te lezen. So Eigenlijk is bij opgewonden. Dit was een, een makkelijke geboorte geweest voor mij. Dat is prachtig als je hart water krijgt. Ja, dank je wel. Die race van die album, was het niet zo makkelijk geweest? Ehm um, nee nee heeltemal nie, nie, heel nie. veral nie die snitte wat of die, ek het twee snitte uit my eie pen uit die ander eenetjie 'n bietjie langer gevat maar dit was vir my lekker om ek het al eintlik vir verlede jaar begin met enkel snitte wat ek vrygestel het in aanloop tot die vrystelling van die album so daar was so 'n mate van 'n uh, 'n uh, 'n bietjie van 'n uh, goeie aanduiding voordat die album uitgekom het soos wat die snitte uh, presteer het op die trefferparades en ook op ehm um, die digitale platforms. Ehm um, so ja en ek het ek het ou liedjies, ek het so handjievol ou liedjies wat ek wat nog altyd vir my mooi was wat ek graag eendag wou wou sing en opneem en dit het ook het ek ook ingesluit op die Hartwater album. Ek sit nou juist en kyk hier na. Hier is 'n nommertjie deur Chris Kristofferson Help Me Make It Through The Night. night is dit nie een van daai daai ooh man dis daar 'n mooi ja en ek het gegaan ek het mississippi ook daarin gegooi en dit is dit was net soos en ek sê dit kan of dit gaan of 'n groot gunselinge wees of dit gaan my dierste party priet wees <laughs> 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 dis jy moet se nou dit gaan oulik wees ek gaan in hierdie dis 'n volledig album dis 14 liedjies op hierdie album Mense maak nie meer vol inte albums nie nie. En ek kry dit baie. Ons ons musiekindustrie is op 'n baie moeilike plek op hierdie stadium want ons is in 'n fase van oorgang van fisiese formaat na meer digitaal toe. Ehm um, my proyeksie is dat dit gaan ten minste nog vir die volgende 3 tot 5 jaar dink ek gaan ons op daai moeilike plek moet dit 'n CD wees of moet dit is gestry? Jy kry word. jy kry die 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 mense wat nog steeds se fisiese album soek. Ehm um, ek is nou in die proses om USB sticks ook uh, um, uit te kry. Dis baie slim. Sure. En ehm um, want almal is nog net digitaal nie. Ek dink my grootste ding is uh, voordtye kom jy meer uit met studio spelers. Hiuso yeah. mense Uh, dit is maar 'n uh, moeilike ding alhoewel digitale platforms besig is om 'n stewige sterk te staan of al hoe sterker te begin staan. Maar uh, maar ja, dit ek dink ja, dit gaan dit dit is maar weerstand teen verandering dink ek. Jennifer is spesiaal genoem het. Hierdie is jou 14de vol lente album. Jy is al 23 jaar in die musiekindustrie. Dis ongelooflik. Hoe kry mense dit reg om daai longevity te bereik in so 'n lobebaan? Ek dink dit gaan oor deursettingsvermoë en stamina. Ek glo regtig in dit wat ek doen en ek glo um um dat dit is wat waarvoor ek hier is en dit is om om dit te doen wat ek doen en ek moet dit altyd doen na die beste van my vermoë. Ek probeer altyd om kwaliteitprodukte daarbuiten te sit. Um dit is maar moeilik om as as 'n onafhanklike kunstenaar het jy maar bietjie meer wind van voor as as ander kunstenaars, maar um Ja, en ek dink solank as wat die mense luister, solank sal ek aanhou om musiek te maak. Hmm. En 'n uh, mens moet net aan die einde van die dag altyd eerlik wees met jouself. Oh, da's nie nog goed ding aan die einde. Ja. Jy moet eerlik wees met jouself aan die ek einde. Ek het nog altyd geglo mens moet eerlike musiek maak, ja. Dis reg nie? Da's baie mense wat sê, maak musiek vir die gehoor. 'n Mens maak tog in 'n mate musiek vir die mense wat luister. Jy wil hê mense ja. moet luister. Jy wil hê mense moet hou van die beat miskien of ewentnoggig met 'n boodskap, maar die boodskap in jou lirieke moet in die renk jou eie storie vertel. Jou story. jy jy moet dit verstaan wat jy sing, want aan die einde van die dag moet jy dit vertolk op 'n verhoog. He. En jou vertolking maak dat mense dit vat of nie vat. Jy praat omtrent van, van, van vertolk op 'n verhoog. Dit raak vir meeste kunstenaars in, in Suid-Afrika 'n uh, 'n dier ruggraat van hulle inkomste deesdae. Mm, Absoluut. Want ons het nou vir ons het nou gepraat oor oor digitaal en oor die fisiese ou da CD wat jy kon koop yeah. maar dan wat nou verbesig verby te gaan. Maar die inkomste uit digitaalheid is kom ons wees nou maar eerlik, is maar bitter skraal. Jy kry 2.5 sente omtrent vir die werk wat jy doen per liedjie. Dit is so maar aan die einde van die dag het die digitale platforms ook gemaak dat die roof van musiek is 'n bietjie minder omdat musiek meer vrylik beskikbaar is. Ja. As jy gaan kyk op platforms soos YouTube, ehm um, wat mense nie noodwendig hoef te betaal om musiek te luister nie. Maar aan die einde van die dag is daar daarom 'n tipe van 'n 'n finansiële benefit vir die kunstenaar of vir die eienaar van die musiek, as ek dit so kan sê. Daar's daarom nie 2.5 sent ja. nie. Dis 2.5. En ek dink ook in die tye wat ons is, moet 'n mens moet jy as kunstenaar meer verantwoordelikheid vat vir jou eie loopbaan. Ja. Ah. En ehm um, en jy moet Absoluut, probeer om aan die top of your game te bly. Met ander woorde, jy moet aanpasbaar wees, dinge verander ontzaglik van vinnig in ons industrie. En jy kan nie die hele tyd net gaan sit en kyk wonder wat moet nou gebeur en wag tot iemand iets doen voor jy. jy sê, "Ah, okay, so dit kan werk." So kom, moet 'n bietjie meer ehm um, beheer hê oor dit wat jy kan beheer en daring beheer. wees. Jy moet jy moet iets kan probeer. Ja. Ek bedoel, ek het begin om te livestream Ooh, dit was disastrous in die begin gewees, maar jy moet iewers begin ja. om dit te om te kan werk na 'n punt toe waar jy kan sê van okay, hier is 'n addisionele platform om my musiek by die mense te kry. Baie slim. As suiwer so kyk na jou loopbaan van 23 jaar, enige hoogtepunte wat vir jou uitstaan? Ooh, ek is bly as jy hoogtepunte en nie laagtepunte nie. <laughs> <laughs> nee, kyk ek het al 'n paar klappe op my loopbaan gehad, maar weet wat, ek het ten minste elke keer nog opgestaan. Hoogtepunte ja. is um, om hier te kan staan met 'n 14de album dink ek dit is verseker want dit is nie is nooit te gegee nie. En ehm um, ek dink my my ehm um, nominasiëns en erkenninge wat ek deur my loopbaan gekry het ehm um, vir dit wat ek glo in ehm um, dis nie hoekom mens musiek maak nie maar aan die einde van die dag kom hom reg. Dis lekker om dit te kry, kry ja. ja. Jy ken dalk as jy dit nie kry nie sê ja met daai mense. Diemie se kykie na ons. Maar maar is op lekker rugby niks. Ek sê saal karre gemense, ek sal nooit dit sê nie. Dis akker sê dit is lekker voor dit. Jennifer, dit is vir my merkwaardig. Die Engelse woord lank longevity, dat jou dat jou lank lewendheid in die industrie. Uh, ek sien jy's al lank. Ek sien nie die momentum wat jy aanhoudend bou en dit bou en dit bou dis nie asof dit taan of daar 'n plateau is nie ek dink mense voel soms so as 'n kreatiewe persoon op 'n stadium my kreatiwiteit klim verskriklik skielik en dan plateau dit uit en maar jou loopbaan is net besig om momentum op te tel die hele tyd wow baie dankie um, um, dis merk waardig om die hele tyd van jou te hoor en jou musiek te hoor en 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 ons is mense wie jou gesels en besef mense waar daai momentum vandaan kom ja. van. dankie vir die inspirasie wat jy 'n wow. verander musikante is nie lang. Baie baie dankie. Just keep on doing what you're doing. Sure. Baie lekker. Ons sê Jennifer se modie. Hoe kan jy nou nie begeesterd wees deur iemand met soveel passie vir hom musiek en verwaand sy glo nie. En ons sien baie uit daarna om na Hartswater te luister. Wat jy nou nog nou kan volgensen. nie wag om vir jou te bring nie.